In ons leven gebeurt het soms dat alles in een oogwink kan veranderen. En die spreekwoordelijke mat onder ons voeten heeltemal onder ons uitgepluk wordt. Een klop aan die deur of een telefoonoproep van iemand wat die tijding brengt van skielike ziekte of die dood van een geliefde. En alles is door mekaar en ondersteboe. Die vraag wat ons voor onszelf moet antwoord is, hoe tree ek in sulke omstandighede op? Ek is Dominee Lee Gryling van die AP Kerk Jeffreys Bay. Ons lees in Exodus 14 vers 13 tot 14. Wees nie bevrees nie, staan vast en aanskou die verlossing van die Here wat hy vandag vir julle sal bewerk. Die Here sal vir julle stry en julle moet stil wees. Hierdie woorde van Moses volg as antwoord op die noodkreet van die Israëlieten toe hulle tussen die see en die Egyptiese leermag vastgekeer was. Hulle het die Here aangeroep, maar toch ook getwijfel en in opstand gekom, vers 11. En hulle het vir Moses gesê, het u, omdat daar in Egypte glad geen grafte is nie, ons saamgeneem om in die woestijn te sterven? Wat het u ons nou aangedoen, dat u ons uit Egypte land uitgeleid het? In ons leven gebeurde dikwijls ook so. Alles verloopt mooi en rustig en skielik is daar een crisis of een probleem. En ons glo in die Here, en ons aanbid om, en ons roep om aan in ons benauwdheid, maar dan oorval angst en vrees en benauwdheid ons, en ons begin twijfel, net soos Petrus toe hy op die water naar die Here Jesus aangestap gekom het en sy focus meer op die groot golwe en die sterk wind geplaas het, as op die Here Jesus. Matteus 14 vers 30, maar toe hy die sterk wind sien, het hy bang geword, en toe hy begin sink, roep hy uit en sê, Here, red my. Moses' antwoord in die krisis was dat die volk hulle vertroue ten volle in die Here moes plaas. Die Here sal die stryd vir hulle stry, hy sal die uitkomst beskik en dit gebeur dan ook so. Op bevel van die Here steek Moses sy staf oor die see uit en die Here het die waters gekloof sodat dit soos 'n muur van water aan beide kante was en die Israëlieten het op droë grond dwars deur gestap van die een kant tot aan die ander kant. Die Farao en sy hele leermag het die Israëlieten achterna gejaag. Maar die Here het die wiele van die strijdwaans laat insak en die water laat terugvloei. Ja, die Here het die Egyptenaars met die water oordek, sodat nie een van hulle oorgebly het nie. Hoewel ons krisis vandag heeltemal anders is en lyk as die waarin Moses en die volk Israel hulle self bevind het, is die antwoord steeds dieselfde. Dis steeds dieselfde Here wat met ons handel en werk, dieselfde Here waarin ons glo, dieselfde Here wat ons aanbid, en ons behoud is steeds geloof en vertrouwen in die almachtige drie enige God, wat altyd in ons lewens teenwoordig is. Ons weet en glo mos, dat ons reeds die volkome, volmaakte verlossing en redding ontvang het, deur Jesus Christus wat ons uit die slavernij van die sonde en die dood, die ewige dood, verlos het. Ons weet dat ons die ewige lewe besit en dat ons meer as oorwinnaars is. Romeine 8 vers 31 tot 39. En ja, ons kan ook weet en vertrou dat die Here in enige doodloopsituasie altyd vir ons volgens sy wil die uitkoms sal gee. Al beteken dit een pad, een droë pad, dwars deur die see. Ja, die menslik onmoontlike is vir die Here altyd die moontlike. Laat ons dus nie kleingelowig wees en twyfel nie. Ja, so moes die dienaar van die profeet Elisa ook hoor, vrees nie, want die wat by ons is, is meer as die wat by hulle is. 2 Koning 6 vers 16. Ons bid saam.
Almachtige, ewige, drie-enige God, Hemelse Vader. Baie dankie vir die besondere voorreg dat ons U kan ken en weet dat U die almachtige, ewige, drie-enige God is, wat ons Vader is, wat vir ons sorg, wat ons beskerm en vashou. Ons bid dat U met ons sal wees in alles, dat U ook vir ons die uitkomst sal beskik volgens U wil. Ons loof en ons prijs U. Ons bid alles in Jesus Christus se naam. Amen.